Hallo, ek is Pieter van PSC Prokureurs. Welkom by hierdie webtuiste. Ek hoop dit gaan goed met u. By my is alles reg en dit gaan baie goed. Ek is in 2002 toegelaat as 'n prokureur, in 2006 as 'n aktevervaardiger en praktiseer vir my eie rekening sedert 2007. PSC Prokureurs spesialiseer in die oordra van eiendomme. Die proses neem 'n aanvang sodra die koper of die verkoper vir my 'n koopooreenkoms stuur. Die koopooreenkoms kan via e-pos versend word of op hierdie webtuiste opgelaai word. Versend asseblief die ooreenkoms aan my voordat ondertekening plaasvind. Dit sal my in staat stel om u te adviseer ten opsigte van die regsimplikasies van sodanige ooreenkoms. U is natuurlik welkom om PSC Prokureurs te versoek om ook vir u 'n ooreenkoms daar te stel. Ek doen transporte in samewerking met my korrespondente. Op hierdie stadium fokus ons op Klerksdorp, Potchefstroom en Pretoria. Ons fokus op hierdie areas omdat ons in persoon dinge kan uitsorteer by 'n munisipaliteit of 'n beheerliggaam indien dit sou nodig wees. Eiendomme in hierdie stede word dan ook almal geregistreer in die aktekantoor in Pretoria en ons is spesifiek geraad om so 'n proses te hanteer. Ons maak gebruik van die jongste tegnologie, ontwikkelinge ten opsigte van sagte ware stel ons in staat om ons werkstasies te koppel. Dit sal met ander woorde nie 'n individu wees wat die transportdokumente vir u opstel nie, maar ons is 'n hele span wat saamwerk ten einde alles vlot te laat verloop. Ek is gelukkig om sedert 2007 'n goeie werksverhouding met my korrespondente te hê. Hulle beskik oor 'n baie groot akteafdeling. Voordat ons dokumente indien by die aktekantoor in Pretoria, kyk hulle dat alles reg is. Nadat die dokumente ingedien is, monitor hulle dit op 'n daaglikse basis in die aktekantoor en doen aan my verslag. Die koste verbonde aan die oordrag van 'n eiendom word bepaal deur die waarde van die eiendom wat oorgedra word. Dit het met ander woorde geen koste implikasie dat meer as een firma werksaam is op 'n spesifieke transport nie. Dit hou egter die voordeel in vir die kliënte dat meer as een bekwame persoon toesien dat alles reg verloop. Kom ons kyk vervolgens hoe die proses in praktyk sal ontplooi. Die voorlegging wat ek hier met u hanteer, word as 'n aflaaibare PDF dokument op die webtuiste beskikbaar gestel. Druk gerus die dokument uit en kyk rustig daarna op u eie tyd. Dit sal die hele proses vir u glashelder maak. Stap 1 is die ondertekening van die aanbod om te koop. Alvorens die koper 'n aanbod om te koop onderteken, is die verkoper verplig om 'n verslag ten opsigte van die toestand van die eiendom aan die voornemende koper te oorhandig. PSC Prokureur sal indien nodig 'n proforma verslag as ook 'n aanbod om te koop aan u beskikbaar stel. Voordat enige aanbiedinge gemaak of aanvaar word, moet die koper of verkoper sodanige ooreenkoms op PSC Prokureur se webtuiste oplaai of via e-pos versend. Dan hanteer ek standaard kontrakte wat gewoonlik sekere bepalings bevat. En ek maak melding daarvan dat die aktekantoor en die Suid-Afrikaanse Inkomstediens se personeel oorwegend Engelssprekend is en ons daarom meeste van die tyd dokumente in Engels opstel. Stap 2 is die aanstelling van 'n prokureur om die transport te hanteer. Hy sodanig prokureur kan beskryf word as die gom wat die hele transaksie bymekaar moet hou. Ander manier om dit te beskryf is hy of sy moet eintlik al die toue bymekaar hou. Die verkoper stel 'n prokureur aan om die oordrag te hanteer. Sodanige prokureur word aangewys in die aanbod om te koop. Die koper en of eienaarsagent is welkom om insette te lewer ten opsigte van welke prokureur aangestel word. Die koper betaal die oordragskoste van die transaksie. Dan wys ek net weer op dat die prokureur koördineer die hele transaksie tussen die verkoper, koper, verbandprokureurs. Verband kansellasie prokureurs, die eiendomsagent, beheerliggaam indien van toepassing en dan natuurlik die plaaslike munisipaliteit. Hy of sy maak dan ook seker dat aan al die regsvereistes voldoen word en stel die nodige dokumente vir ondertekening deur die koper en verkoper op. As ons by die aktekantoor kom, dan koördineer hy weer die hele proses. Hy of sy. Dan stap 3 is die ondertekening van die transportdokumente. PSC prokureurs maak gebruik van e-posse, koerierdienste of korrespondente ten einde te verseker dat die partye dokumente onderteken op 'n tyd en plek waarmee hulle gemaklik is. Dan volg die dokumente van die munisipaliteit en die beheerliggaam indien van toepassing, die verkoper en die koper. Stap 4 sit die transportkoste betaalbaar deur die koper uiteen. In stap 5 dien ons in by die aktekantoor. Voordat ons indien, kyk ek en my korrespondente eers dat alles reg is. Nadat ons ingedien het, monitor hulle die dokumente op 'n daaglikse basis en doen dan my verslag. En dan as ons die prosesse in die aktekantoor deurloop het, dan kom alles bymekaar en registreer ons die nuwe akte van transport. Hier staan 'n benaderde eiendomsoordrag tydlyn vir u inligting. Dit sal u 'n goeie idee gee van hoe die proses verloop. Kom ons kyk dan net vervolgens na 'n kort insetsel deur my korrespondente.